Leer die nuwe taal. Spreuke 16 verse 23 en 24 sê: Die hart van 'n wyse maak sy mond verstandig en bevorder die onderrig op sy lippe. Vriendelike woorde is 'n heuningkoek wat oorloop, soet vir die keel en helend vir die gebeente. As ons sê dat ons kinders van die Here is, beteken dit tog dat ons soos kinders van die Here sal praat en optree. Gelowiges praat immers op 'n ander manier as die wêreld. Hulle praat 'n nuwe taal, koninkrykstaal. Soms vergeet ons om die taal van die nuwe mens te praat, soos Paulus dit noem. Dan praat ons weer die woorde van die ou mens. Onthou egter dat alle taal aangeleer word, ook die taal van die wêreld. So sal die Heilige Gees jou help om die nuwe taal aan te leer. Ja, leer die taal van geloof aan, van hoop en liefde. Leer om mooi te praat, sag te praat, hoflike, respekvolle en vriendelike woorde, woorde wat opbou, nie afbreek nie. Begin bloot deur meer bewus te word van jou woorde. Besluit dan watter woorde jy wil vervang en vra die Gees om jou te help. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help my om die taal van die koninkryk te praat, geloofstaal, oorwinnende taal. Help my om liefde te praat, begrip te praat, hoop te praat. Koninkrykstaal praat ook van geregtigheid, sonde en oordeel, of ander daarvan hou of nie. Help my om die taal te praat wat U sou praat. Amen. Die Here seën jou.